Goeiemôre, dit is Vrydag die 13de Maart. Vanoggend Openbaring 7 vers 15 tot 17. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hulle hom dag en nag in sy tempel. Hy wat op die troon sit, sal by hulle bly en hulle sal nie meer honger en nie meer dors kry nie. Die son sal hulle nie brand nie en 'n hittegloed ook nie. Want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle herder wees en hulle na die fonteine met water van lewe lei. God sal al die trane van hulle oë afdroog. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors kry nie. Die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle herder wees en hulle na fonteine met water van lewe lei. Laat ons dink aan Psalm 23. Die Here is my herder, hy lei my na groen weivelde, na water waar daar rus is. Mag God vir jou die fontein van lewe wees, die fontein van rus, die fontein van troos, ja, jou bron van krag te midde van dit wat in die wêreld gebeur. Hemelse Vader, vou ons toe in u genade. Herinner ons deur die Gees daagliks daaraan dat u ons herder is, wat ons lei na plekke waar daar vir ons rus en vrede, hoop is, krag is, water wat lewe gee. Here, die wêreld bied so baie oplossings, antwoorde. Mag ons altyd onthou dat dit net by U te vind is. Net by U is regtig vrede en hoop. By U is 'n toekoms. Mag ons ook hierdie vreugde gaan deel met ander, hierdie water gaan uitdeel, vir ander gaan vertel waar hulle hierdie lewende water kan vind. Ja, soos die vrou by die put teruggehardloop het en die mense in die dorp gaan roep het en gaan sê het, mag ons ook so getuies vir U wees. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Ons bid vir hulle wat aansterk in die hospitaal. Here, vir hulle wat by die huis siek is, vou hulle toe in die hande. Vir hulle wat bekommerd is oor die toekoms. Here, oor oorloë en ekonomie, en alles wat duurder word en dalk verhoudings selfs wat skeefloop. Gee krag, vrede en wysheid. In Jesus se naam. Amen.